everybody, welcome back to another episode of Sundays with the Versaces. It's your boy Clyde D. Girl, Shami V. Guys, I just want to take this time to thank each and every one of you once again for liking, sharing, subscribing to our channel, commenting. The love you guys are showing us, it's amazing, it's amazing. But before we get into today's episode, you know we gotta give you that Drop of Jesus. Our scripture of today is found in Psalm 139, verse 14. And I'm sure some of you are familiar with this. But it says, I praise you because I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Amen. Guys, it's time. Julle weet ek raak mal vir die moment. This is such a talented young man. And he's representing Vuvu. Die man is al die pad van die Vu. Yes! Vu. And he is making a name for himself in the music industry. Let's put our hands together for Chizwin Reynolds! Welcome, Chizwin. Ik heb mijn eigen koffie samengebracht, maar dat geeft voor mensen koffie. Yeah. Welcome, Chizwin! Hello! Het is baie lekker om jou hier met ons Thank you te for hê. having me after 4 years of begging them to be here. So lang wag, is al Ja. vol, guys. Maar alles hulle het my nommer gehad, hè? We didn't, Ja, ons moet hierdie agents gaan en you know, guys. management team. Maar Yes, ze and all zijn that. niet police comment toe. To bounce immediately terug. Toen ben ik terug. Tough times, But like thank you for COVID taking really the hit time. hard. So als jullie wil eten sturen, stuur me Please, All guys. right, girl. The number will be in the description. So Chizwin, welkom. Ek weet, julle is so besig. Jy het die tyd uitgevat om met ons te kom gesels. Ek appreciate it baie, man. Star mos, Yes, man, this yes. was a public figure. Yes! Ja, thank you Jesus. For the upliftment. So let's get right into this. Please tell us more about Chizwin. Chizwin Writers, daar's twee tipe Chizwins. Wow. As Chizwin Ray, die sanger, maar ons kyk gou vir hom so intoe. Okay. Dan is daar Chizwin Writers, 'n vaal klonkie met vaal hare van 'n klein dorpie in die Weskaap met die naam Woester. Okay. Groot geraak. Apparently is ek die jongste, die babatjie, maar in my spirit is ek die oudste. So ons is 3 broers en dan 1 suster. Nie ryk groot geword nie, maar ek arm groot geword nie. Okay. So ons het geleer om te werk wat ons wil hê. So ek onthou van 'n jong ouderdom af het my pa vir ons gesê dat vakansiewerk is jou ding. Jy gaan nie net niks doen nie. So daai is so 'n hard gewerk vir wat hy vandag het en hier sit ek. Lekker. My ma en my pa, ek is dankbaar vir die opportunities wat hulle vir my gegee het, maar ek wil ook sê dat ek gewerk het vir my opportunities. Reg so, reg Wow. so. You Ek put het in van- the work. Exactly. Ek het gestudy by die University of Western Cape. Lekker. Ek het klaar gemaak hier. Onderwys gestudeer. My eie studies betaal, thank you. Wow! En hier sit ons vandag. Kyk, wow! Hey. So Sy ek maat om rede You can, geleer, yeah. né, om te werk vir jou ding. My and pa's principles was reg ingestel. Ja, train a child in the way that he should go. 100%. So let's come back to Chizwin. Let's move Chizwin Writers now once. Okay, cool. And let's get back to Chizwin Ray. Ray. Ja! Skry moet aan. Sit my arm op bedoel sy. So Chizwin Ray, please tell us where it all started for you. Ek onthou, ek was 10 jaar oud. Toe staan ek in die huis, het die hele stofsuier. Yes. What's Nou it sien called? jy, A vacuum. Yes. See, PJ. I'm gonna edit that part out. Now I'm joking, guys. nou ons stofsuier het like die extension pipes gehad. Yes. Nou hy maak ons 'n lekker sound. Ja. So ek onthou, ek het altyd in die sitkamer gestaan. Ons het 'n bo sitkamer en 'n onder sitkamer. Ja. Daar staan ekabo daar, ek kon sit my male. Lekker. Hy is waar ek gerealiseer het, dis nog Hy's die beste mic met Hy's die beste mic. Ja, I know. Jou kiel is vol stof, maar ek werk vir jou. En toe een Sondag toe roep my pa vir my vorentoe in die kerk. Hy was die onderpastoor van die kerk. Okay. Pinkster Protestante kerk. Toe roep hy vir my vorentoe toe sê, "Vandag gaan my kind vir julle sing." En toe sê ek soos van, Wat is "Wat dit? ek kind?" Ja, wat jy Wat nou. jy? En toe sê sy en toe ek nie soos nou. En toe gaan ek vorentoe, 'n wit baadjie, paskies van grasshoppers. Toe ek nog nie die jare nie. Ja, Okay, ek het dit gehad. En toe sing ek. En toe gaan ek huis toe sê ek vir pa, "I nog al like this." Ja. Ek het musiek gevat op skool. En toe na skool toe besluit my ouers like, "Jy gaan nie dit doen nie. Sang gaan nie vir jou uitbring nie." So enige kan dit huis sal julle weet like Yes. ouers is teen arts and Yes. culture, jy gaan nooit dit doen nie. Yes. Jy moet gaan study en iets word. En ek het university toe gegaan. Elke oomblik van dit gehad, want dit was nie wie ek was nie. Ja. En ek onthou in my final year toe ek depressed.
ek was depressed geweest, ek wil dit nie meer gedoen het en ek het vir pa gesê like kan ek my hart volg? Kan ek doen wat ek wil doen? En my familie was kwaad met my, dat my afgeskryf whatever. En ek het huis toe getrek en ek het my droom gevolg. En ek was letterlik 2 weke by die huis. Toe bel iemand vir my om te sê like listen ja, sy's in die top 48 van Maak My Famous. Ja, look at God. En dus ek net soos van Follow your dreams. look at Jesus. Yes. Look at God. En toe wen ek die show. Lekker. Julle sal 'n klippie bo moet wys. Yes. Hoe ek gaan wen. Ek sal 'n klip insit. Guys, please check this out. Famous wenner vir 2019 vir seisoen 1 in my hart. Cheers one writers. Dank u. Toe wen ek die show en toe change my lewe. Ja. En toe realiseer ek dat ons gaan ons hele lewe deur en daar goed wat nie vir ons is nie, daar goed ons force situations om te werk vir ons en daar wonder ons hoekom dit werk nie, as omdat sy dit nie moet doen nie. Yes. En toe gaan doen ek finally wat ek wil doen. En toe happen I love it. Hier sit ek nou met 'n work perm. Yes, boy. Ja. I love it. Ek het net gister 'n inspirational quote gelees wat sê, Lord, if I'm chasing the wrong things, realign me. En dit skleer soos hoe jou paad gestee was. Weet jy maar ek het 'n song wat ek by wil doen. Okay. Maar waar is die keyboard player? Like uncle keyboard player. Maar ons is nog nie by die song nie. Maar ek wil daar uitkom. Ek voel nie dit moet vir my Oh sê. my This is Lord. so Dis this wat is die mense so this is nou- what they call a Chiswin takeover. Hou goed die, So, hou die vas. Mark, Hou veel besig. okay. Hou veel Wow. besig. Asai. Laat ek jou net oorvat. Thank you, Jesus. Nou during die show nee, het ek altyd gewonder is die vir my? Moet ek die doen? Ja. Want as soveel stemme wat in jou kop is Yes. van die is nie vir jou nie, die mense stuur vir messages. En as maklik om jou kop te verloor. En ek was net soos Here, as u dit vir my gestuur het, dan sal u dit laat werk. Yes. En daar was die een song wat constantly op my kop was. Sy moet my die noot gee, bro. Daar was die song wat vir my gedra het. Toe ek nie meer geweet het watter kant om te gaan op die show nie, toe ek wil opgegee het, toe ek my sakke wil gepak het en huis toe gegaan het. Kos famous vir almal. That's literally not. Toe was dit die song geweest. En sy moet fokus op plan. I mean, come on. Give it louder. Na die kruis, kom ek o ja, swak en nietig, arm en blind. Ja, ek kom, ek wag nie meer, volle redding sal ek vind, Yes. want ek vertrou op die genade. Yes. Jesus Lam van Golgotha, die terugkom en voor U staan, red my nou en neem my aan. En hy sê, as ons op die Here vertrou, dan weeg goed van self uit. 100%. Yes. Ik plak water. So there's nothing in here to cool me down. Amazing. It was awesome. Daar is wat Wow. I can say that you can take over anytime you want to. Thank you. Just That is absolutely. that was absolutely amazing, and the message behind that I think is powerful, and that's our Thank you. promo. That's the message, guys. Anyway, cut. So, Chiswin, you mentioned that you've won. As dit fyn as ek my bike uitry. Mark feel Asseblief. comfortable. As baie warm hier. Mark feel comfortable. Dis die ligte. We know that you won Mark My Famous Season 1. But wat het vir jou gemaak enter? I know you've mentioned a little bit emo phone and you were in the top 40 whatever. But hoe het dit gekom dat jy daarop geënterd? Kyk, die mense sien gewoonlik net die spotlight gedeelte van 'n hele vibe. Yes. Hulle sien net waar die kamera op jou is en dis famous gepoef. Yes. Dit werk nie so nie. Uh. Ek het vir lank gewerk vir die ek was in gospel gewees vir klomp jare. En ek onthou in 2016 het ek Idols so gegaan. En sy weet sy dink sy kan sing en dan kom sy aan dan sê hulle vir jou sorry. Sy kan nie sing nie. Toe maak ek hierdie TV auditions hè. En toe sê ek die president whatever ek gaan huis toe.
Toen na 17 toe doen ek SA's Got Talent. Okay. Toe val ek uit in die semi-finals en toe daai dag toe gaan ek huis toe sê ek vir my ma like ek is klaar met sang. Yes. Want Because as it ek can knock you ja, down. Ja, as ek kon gesing het, dan sou dit vir my gewerk Of het dan het ek course. deur gegaan. En toe stop ek vir 'n paar maande. Like ek was klaar gesing. En toe eendag toe my pa die conversation met my dat as dit jou droom is, dan sal jy nie so maklik opgee nie. En as 'n storie wat jy moet vertel vir jong mense daar buite wat met daai gawes sit, wat met die droom sit en wat jy weet wat om met dit te doen nie. Dat die Here gaan toe gaan in jou gesig. Maar jy moet aangaan. Ze gaan val maar ze moet opstaan. En ek onthou hy dat my pa vir my gesê het. En ek het gedink, okay, cool. Wyse woorde. En toe maak ek my video's op Facebook sien jy hustle waar Yes. Put ek yourself out hustle. there. En soms kry jy net 10 likes, soms kry jy 3 Yes. likes, Ja. maar die dinge se moet aangaan. Keep. You Right. have to keep on Aangaan. keeping on, yeah. En ek het aangegaan en ek onthou op university. Eendag toe sit ek in die klas en ek sê vir my vriend like, "Nou, ek gaan maar iets anders doen." Because as ek moes gesing het, dan sou dit Ja, so gewerk het vir jou al ja. Toe sê my vriend vir my, luister hier, Emo Adams het 'n kompetisie. Skryf in, gee dit 'n kans en toe sê ek maar ek is klaar met shows. Maar kom ek doen dit. En ek stuur letterlik. Ek wil nie gehad dit moet happen nie. So toe stuur ek vir my lelikste video in. Ek kan nie so nou wat ek gesing het nie. Toe stuur ek hy video in en toe happen dit vir my. En toe realize ek dat soms is dit nie wat ons wil hê nie, Yes. maar soms is dit wat die Here wil hê. Yes. En soms is dit nie op ons tyd nie. Yes. Want ons gaan goed vir ons om te werk op ons tyd, maar dit weet nie so nie. He's on time. Exactly. Yes. So as ons dit op die Here se tyd wag, Amen. dan werk dit. Absolutely. No, that's a brilliant Dis wat experience. jy gee nou elke so 'n question vra, dan gee jy nou die message elke keer. Question 1, dat bless ons met daai song en there we go. Bang, Maar drop jy het vir mic. my genooi om Drop stil te mic. sit soos Next question. Bang, drop mic. What is going on? Guys, julle As weet ek nie wat sê, vir julle is, wat dink ek was 'n buffet. Wat vir julle wat julle sin is. But with that now, and you winning and you're entering, so you finally now entered and you won and everything. So how has that changed your life after Mark My Famous, after winning? The followers and I'm like Nee, the fame was nou. mos jy nou mos. Die men likes dat nou 'n klomp likes Sy gaan raak. van 1000 followers af. En nou dis sommer like 17k en alles. Maar een ding wat ek vir myself gesê het, as onthou om nederig te bly. Yes. Want die Bybel sê hoogmoed kom voor die val, There so you go. bly net daar. En ek het die hele tyd vir myself daai gesê. Ek was na ek gewen het was ek vir about 3 maande weg van die huis af. So jy mis jou huis, jy mis jou Ja, maale, sacrifices, alles daai. ja. Maar as jy bereid is om te sacrifice en te werk, dan sal dit happen. So ewe skielik as jy vinnig mall toe gaan, nie meer vinnig nie. Ja. Want nou gaan jy mall toe, dan keer al die mense vir jou, want hulle wil foto's en alles. En ek complain nie want ek love dit om die mense te meet wat vir ons support en wat ons musiek koop. So daai het gechange. Maar met daai gaan gepaard die vinnige lewe, die jy kan nie meer almal trust nie. Jy moet versigtig wees van jou surroundings. So jy moet baie meer careful wees. Yes. Maar ek het vir myself gesê dat ek sal hy opeet, ek sal hy sacrifice, ek sal my spice sacrifice, want ek het altyd gewonder. Ek onthou ons het groot geraak en ons het opgekyk na mense soos Nelson Mandela, hulle John Legend, want ons het nooit mense gehad waarna ons kon Nou opkyk. actual role models. Ja, ons kon nie like in die community kyk na maar die ene het dit gedoen, hy het famous geword Ja. uit ons gemeenskap uit. En ek het die hele tyd gewonder en ek het vir myself gesê dat ek wil hy een wees. Ek wil vir Woester se kinders wys dat kyk hier, iemand met dieselfde puttekop as ek, iemand met dieselfde background story, iemand uit dieselfde straat uit as ek, het dit gemaak so kan ek dit doen nie. Ja. En ek het nog nie aangekom nie, maar ek is nie waar ek was nie. But you're strong on Yes, your way. you got You're strong on your way though. So die purpose en die drive van my is ek wil vir kinders daar buite wys dat hy het dit gedoen, so ek kan dit ook doen. You be the inspiration, and you be that person that the children can look up to, who can now say, but there's Because it's Chase from the Chase Ville, Exactly. Yes. that he's also from the Ville. Sê dit gou vir ons, hoe sê dit? Woewoe. Woe. Ja, jy sê dit jou tyd verkeerd. Oh, sorry. Nou sê vir ons, Woe. sê dit gou. Woewoe. Ville. As Chase went from the Ville. Ons kyk op na jou. You understand what I mean? ja. Lovely. Chase, wat sê gou vir my, hoe het COVID vir jou of ek sien dat jy nou 'n full-time musician gewees het? Kyk hier nee. Ek was nog 'n groot mens gewees het. En ek was besluit om Kaap toe te trek. Hy was Februarie laas jaar toe trek ek Kaap toe.
lekker in je apartment. Nice. Lekker, zij is er, oké. Zij zei even aan, ze post op Facebook, nou, I moved to Cape Town. Zij praten toen zomaar Engels. Okay, yes. Hij soms speak het Engels. Hier heb een COVID en COVID schoot mij op, Theo. Ja. Guys, COVID schoot mij op. in your face. En hier is ik alleen. Zij is onder lockdown, zij kan nergens gaan niet, zij kan niet koos maken. Want mami altijd voor koos gemaakt. Ja. En toen zei ik stak op mijn eigen. En toen realiseer ik dat er is een power om alleen te wezen. Yes. En ik heb dat alleen niet zo appreciate. Because I wrote music. Nice. Yes. Ik heb gewerkt aan shows. Zo zodra ons recht is met die COVID, dan ga ik aan werk. Ja. Ik ga- Dus alles Ik is verkeerd. klaar bezig om muziek te En je recorden. binnenkamer, nee? Yes. Ik is klaar bezig om te recorden en ons gaan releasen, whatever. So, Prachtig. ik is recht voor dit. Ik heb gewerkt. Obviously, het is geld gemaakt, ik koos. Koos ook, Yes. ja, of course, ja. Maar die Here kijkt naar zijn kinders. En hij is een van die amazing dingen dat als die Here jou gecall het voor iets, dan gaan hij altijd kijken naar jou. En als hij niet kijkt naar jou niet, betekent het omdat ze is een call van je niet. Ja. Zij maken je calling op Ja. en ze luisteren naar de stem van die Here Ja. niet. En ik heb voor mezelf One altijd thing, that's gezegd, powerful. luister naar wat die Here veel wil hebben en dan zal hij kijken naar jou. Woo! That's My amazing. steps are ordered. Exactly. That's amazing. Now, cheers one. Nou gaan we zo een beetje kijken of zij draden zo gekruist of was. Ja, of zij- hoe Kijk, hij dit zit werkt. zo goed met games. How well he works under pressure. Wow, you're gonna wish that you would learn some games in COVID time now. Okay, Well- so we have 60 seconds. You have to answer as many questions as you can. Just bear in mind that there are people that are laying on top of the Okay. As a leaderboard. leaderboard. Oh. Okay, so you need to try and beat that. Okay, so yeah, the 60 seconds are loaded. There's no right or wrong answer. So, are you ready? I'm ready. Is that your game face? Ik ben amper meer, hè. Like 28 gemaakt toen nou, ik is in mijn niet. Okay, let's do this. JJ, also no, we didn't see that one coming. Okay. You know that you can buy real hemos now. Nou, No? wat doen ze, wat is dit? Okay. Kom maar, zei het net, hè. En dat is Oh, cheers one hoor. out. Oh, it's waterproof. Waterproof. That's quiet. Ik ga zo met raken net. She's just trying to distract us from the game. I think so. I say nerves, what I'm thinking. Okay, let's do this. 3, 2, 1, go. If money was no object, what would you buy? Nothing. Nothing! Nothing. What? If with a lot of money, press pause, kleine. How the hell can you not buy anything? Je bent er zo'n klap verkeerd op. If you... Hoe betaal je je bond op iets? Oké, ik kan dus weer draaien. Australia. I really thought that you weren't gonna get this again. But, Weer ek moes jou vra. Maar gewoon, ik moet serieus wees, man. Focus, Ons kan nie van weer ek moes jou vra nie, né? Maar wacht gewoon net side note. Ik zou bij mij nog een huiskoop in Amerika. Ik zou bij mij huiskoop. Ik zou bij mij 2 karren kopen. En ik zou bij mij happiness kopen. Want apparently kan ze veel happiness kopen. you can't. People that say you can't. Ik ga kopen naar McDonald's en KFC. Laat me daar Let's go. Okay. Jullie hebben nog focussen wel. Jy moet fokus, né? Jou draden moet vandag weg. Okay, Okay, this is a serious moment. here we go. Okay, 3, 2, 1, go. What is your favorite color? Black. Do you prefer mountain view or sea view? Sea view. Home cooked meals or takeaways? Takeaways. What is your favorite saying? Only get one shot. If you could only eat one type of food for the rest of your life, what would it be? Pasta. Finish the sentence, love is. Blind. If you could be an animal, what would it be? A lion. If you could have a superpower, what would it be? To fly. What is your favorite TV show? Maak me famous. Do you prefer being barefoot or wearing shoes? Shoes. Do you save or spend? Spain. Would you rather have 10 hobbies or one passion? One patient. Favorite pizza topping? Pineapple. What would you throw away, love or money? Love. Name 3 things on your playlist right now. My song A Reason. Naar die craze en John Legend Good Time. What is your favorite used word? Ik weet die. What is the most beautiful place you've ever been to? Nice na. There could be anywhere in the world you could go right now. and New York. Okay, and stop. I was feeling. Ik wil net zeggen, he did
In case you missed that, he did say you throw love away instead of money. You are literally the first person who ever said they'll throw love away instead of money. Dat was die moment, maar Nee, ik ga ek was in die moment nie. je gaat laten weggooien. Maar ik heb het goed. Wag, hoe weet jy wat geld weer? Die petrol is op. Die kos is op. Jy wil kerk met die. Oh, sorry. Jesus. Sien jy? Timer. Die huis is nog eens betaal nie met hulle liefde. Hij heeft een punt. Hy het net ons sê die huis se tandepasta is op. Jy worry oor liefde. Nee. Jy must see people. Hij is smart gedink. Well done. Dank je. Al was Well je done, ook give me clear a high for five. that. Well Well done. done. I Dat was just een want to goed say score. that we will put the score up, and according Kijk to my waar, hè, feeling, he has reached number 1. Yo, that was fast. and Just bear in fast. mind that he did take a Seriously. second shot at this. Yes, shoot your shot. Just Amy Saul saying, Hij heeft het gedaan. Sien jy like as jy goed met games nie man. Maar hij was bloody goed. that was, Thank you. that Moet was, As 'n koffie wat op is. Ik moet hem Ik even is woorden maar verwachten, weer want waard, hij was bloody goed. Dat klaar? Well it done. was, you answered a lot of questions. Jay, I haven't baie seen it, van- I haven't seen it turn the page Ja, before. as omdat hulle fokus sien. Van ons trein, moet nooit die focus. klein nie. Hulle worry oor liefde, hulle worry nie oor geld. Daai is die probleem in die lewe. Hij was quiet. Nou, It one was a time. good one. So Okay. ons gaat sterretjies laat uitkom en alles as jy by as jy Thank sien you. jy's by die top. As jy uitgewerk. Okay. So julle kan nie iets gooi. Yeah, our editor will put something Kyk jy maar net die spectacular fireworks together. sit. Ik Nou, wil not ook fireworks. Moenie fireworks Nah, sit. not Je bouw fireworks. Nee, wat gebeur by Maak My Famous die aan van die finale? Dit was nie net gehuil nie. Oh, was it Jy het your hulle gesien ek huil. jaar? Hulle het mos hy vonkies gestaan. Toe ry ek net rook. Was it soos 'n Michael Jackson incident? Wat was dit? Fokus by haar. Het jy maar die vonkies op my hare Ek was baie hairspray aan my laat dit so kan bly. Don't put it's flammable. Dit sny my. En die man het hy my gesê. Ek het vir iemand gesê as waterproof, so jy het hulle bewaar. Papa, dit was nog my Oh, hare. daai tyd was dit jou. Hy was my hare. Toe ry ek net rook en toe kom iemand na my. Hele moment. Iemand kom na my toe en hulle is net so. Well done, boy. Kaat die hare, dis so flap ek so Michael Jackson gewees het gone bad hier in. Well done, boy. You can't think. By putting out the flames. They're putting out That's the- funny. That is funny. Guys, my testimony guys. Wow. That's hectic, Bravo bro. laat sy keyboard. Ons gaan nie daar op die ding, is 'n city guys, hulle kan dit envision. Yeah, I think No. so. I think Ons so. gaan dit in 'n yes. moment relive. No? Now I understand, and this brings me to my next point. Now I understand why you were casting the Cinderella and Frikadella, because you're such a natural performer. Hy's net So I want to know, how was that? So How hy was that was for ek you? is dramaties. Ons need that. We need that in We our need lives. those kind of people in our life. Okay, wat is jou vraag? Vraag. Shoot your shot. Shoot your shot. That was the question. How was that experience for you? Ek het nog nie teater gedoen nie. En ek het Okay. myself gesê ek wil teater doen. Ja. En toe kos Cinderella en die Gungus. En toe moet ek nou act. En ek moet 'n prins wees. Maar een van die amazing goed wat gebeur het is, sodra sy prik opsit en hulle sit hy make-up op, dan vergeet sy van Yes. Cheswin. Dan is Ja. sy Prince Charming en sy Yes. is daar een. So dit was iets baie lekker. Ek wil nog altyd saam mense soos Alice Isabella, Roshni Ferguson, al die mense gewerk het. Werk, En hier happen het en toe ek soos van. Yes. Maar miskien moet ek dit doen. Ja. So het was 'n nice ding en sodra dit weer opkom, moet jy 'n ticket koop. Maar op by Colours wees wat vra, as hy nog tickets oor die Oh, die cons. Gaan koop Of by die die cons. Comes, yeah. Put us on the Gaan guest list. Yes, it's op die guest list. But can you put Nee, us on the guest list? No, I'm joking. I'm not like that. As fyn ek weet, hy het nog nie tandepasta. Ons lees kan Organized. nie voor hom. I don't think we're going to hear the end of that. I would want Guys, I some. would just like to say that the toothpaste was not meant for the house. We are doing packaging and En cheese when heard uit die and you tandepasta had, yeah, maar and die you had tandepasta was the, you had vir the end pakkies, of the end of the shout. He didn't hear the full shout. He just heard the end of the shout. Ayo. Cheese what? Ayo. Please tell us what your future Mense kan 'n plans. klomp tandepasta gedrop hier by ons nou. Cheese what would Covid guys, as dit kom.
Just one. Julle moet focus. Wat is jou vraag? Please tell us about your future plans. Wat your upcoming projects is daar wat die mense kan uitvoorsien? Nog acting en Is daar sulke nog goedes? acting, you know, the Kijk, pipeline. ik hou niet van vooruit goed aan buiten zitten. Ik is een fan believer van, buiten zit een nigger, wat zit een luister. En dan block your blessings. Move in silence. Maar ik zie dat dan terug veel. Word daar. Ik is bezig om nieuwe muziek te recorden. Ik is bezig om te werken in Afrikaans. Dus ik wil die kant ook. Ik wil kijken Yes. van mijn mensen, Afrikaanse mensen. So ik is bezig om te werken aan Afrikaanse muziek. Ik doe binnenkort een show in Grand West. Ik ga niet dat die announcen. No, don't. Mijn Facebook gaat ophouden. Yeah. Follow him so on ik Facebook. doe yes, please. Chezon Ray en not Raitis. Hoe kom je daar nou leren, Chris? Nee, ik zeg because the Chezon Ray is the page and Chino's Raitis. She's sending a Oh, friend yeah. request. Jo, hij doet zij weet. Ja, Hij doet zij ja, weet. ik moet- Maar ik doe een paar lekkere shows, ik doe een paar lekkere songs. En dan wil ik meer inspirational muziek doen. Okay. Ik wil voor die jonge mensen daar buiten sê, zij kan het doen. Al zijn mensen veel nee, zij kan het doen. Al gooi sy die deur in jou gezicht toe en sê vir jou, dit is jou platform nie. Zij kan het doen. So hy sê, ek wil doen. Ik wil voor die jonge mensen sê dat, listen ja, die platform is daar, gebruik het, maak die beste van het. Ja. En as 'n stukje wat daarbij gaan, maar ek gaan het nie nou sê nie, ek gaan het net tussen. Okay. I Okay. love it. That's beautiful. People need to hear that you can. Doesn't matter the circumstances. Sometimes it's difficult, but there's still hope, and you can go out there and go and No follow matter your what the dream. circumstances. The Say circumstance. what? It was a sign I should Circumstances. Okay, so with that, Ja, die koffie is ook op, nee, zoals jullie koffie of hulle wil drinken. alsjeblieft, Jacobs. Parretjies. Recoffee is Dis suikers wat jy drink. Recoffee is not recoffee. Dis nou spesifiek koffie uit. Stop het julle. Anyway, let's get back to business. Tell the people how they can contact you should they want like to to get book into you? contact with. Ah, Sê dit weer, sê dit weer. okay. Cut. Dit is net zoveel Engels praat, Kans. maar die Here sê dit in Afrikaans praat. Kans. Hoe kan die As hy mensen... opbring net al gevra het waar sy as dit so hy's in force, maar as hy meant to be. Ja, it's not Hy force passive. Engels. Realigning, Lord. Ja. Realign. Guys, Here is wat vir orde in sy Put him lewe. on the English part, Lord. please bring me back to English. So, if people want to get into contact with you, to book you for gigs and things like that, hoe kan hulle jou in die hande kry? Okay, cool. Gaan na my Facebook toe. Search Chezon Ray. Gaan like vir my first of all, want ek weet sy anti-Mattie Soulcoach wat nou sit en kyk in die pinkie aan. Sy het nog nie my page gelike nie, want sy's nie op Facebook. I did nog eens subscribe, man. Sy het nog eens subscribe, sy gaan nie weer doen nie. Antie roep jy ook in, né? Ja, die jong Menta, roep ek in, laat subscribe, doen het. Gaan like my page, op die page is 'n contact dingetjie, klik op die contact ding. As jy nie deur dit wil doen nie, stuur vir my 'n e-mail na chezon.info@gmail.com of info@maakmyfamous.com. Stuur my 'n boodskap en boek my, ons gaan lekker shows doen, ons gaan die Here dien, ons gaan so whatever jy wil Yes. doen, ons doen dit. Yes, ons Lekker, sal man. alles in die description. Even as jy onderste guys. tandepasta soek. Yes, Stuur ons my gee die- dit vir jou. Ons gee vir jou 'n sanitary pakkie. Yes. Van die massages af. Ons sort vir julle uit. Ek soek net 'n T-shirt op. We'll organize you. We'll organize you So one. Chezon Ray is absolutely amazing. En die bring ons na die einde van ons chat. I think our time is up. Yes. Daar was nou- As die vibes die nie keer van is 'n hier. wil mense baie sien. Maar ek wil nog gesing het. Nou wil sy vir my stop. Ek jy Ja. so klaar jy kan sê. Ek het nie gesing, hy was gepraat. Oh, is daai hoe jy praat? Sy dink omdat haar nou hoor as myne is nou kan sy aangaan. Het jy gesing dat met net like 'n sound effect agter is? I mean gepraat en hy sê, "Wow, okay." Oh, so you want to sing again? Wil jy weer sing? Hoekom vra jy Ons my moet nog so? net 'n kies gaan om Ja, om wat te sing. insist om te sing so. En gaan hulle nie vir my vra like wat is my message vir die jong mense? Hulle vra nie vir my. Ek wil nog inspirational wees en hulle is soos as die einde nou moet Ek ek voel as 'n woord op sy hartkas, as jy 'n message van I was like, every answer that he gives is inspiration, and you're really Yes, inspired. You really told don't us you want to be get the it. one that the people in the vuvu looks up to. in die wat? In the vuvu. That's the vuvu nie. Is it vuvu? Julle as die man ooit verby die tonnel kom. Stop hom. Wat is die reg? I just want to say that I am once a week in Worcester. Every second week I'm in Worcester. Guys, okay, so I feel that Chezon has a word on his heart that he needs to give to the young people listening because
he's just been, you know, that cup that just fills up. Ik voel, ik het gewoon mijn I woord know. gekregen voor die dag. I'm fully loaded. Amen. KFC pakken. Wat is het? KFC box. Weet jy nou net KFC gaat voor ek intoe gekom het. So die Here is besig om te werk hier, jong. Ik voel, hij zei KFC spullen wat ze ook. Can you please, Cheswood, give that people that drop of Jesus? Oh, jy nog gedink sy gaan sê drop op KFC. So ek het die song wat sê A Reason as die naam en dit praat van you only get one shot. Dit praat van die lewe gee vir ons een opportunity en alles gaan oor wat jy met die opportunity maak. So as jy jou opportunity fail, dan kan jy nie sê as deur dinge en dinge wat jy gefaal het nie. As jy wat die opportunity gebruik het nie. So die lewe gaan vir jou een kans gee om te shine. En alles gaan oor, gaan jy die opportunity gebruik of nie. So whether jou opportunity, in my case was het maak my famous. Yes. Whether jou opportunity maak my famous is, university is, om skool klaar te maak, of 'n program te doen, maak die beste van elke opportunity wat jy kry. Want aan die einde van die dag het jy net jouself om te blame, as jy nie die opportunity gebruik en die beste van dit maak nie. So die lewe gee vir ons hy kans om te shine, gebruik die kans, leer as jy moet leer, werk as jy moet werk, want onthou aan die einde van die dag is dit jou droom waarna jy werk. So, dit was die ander ding wat ek gesê het. Ons force goed, ons force drome, wat nie vir ons bedoel is nie. En ons druk dit so hard, maar die Here sê lankal vir jou, gee op, moet dit doen nie, dit is nie vir jou nie. Luister na wat die Here vir jou wil hê, en maak die beste van wat jy kry, vat die geleentheid wat jy kry, en werk jou stere af, want nêrens gaan jy weer opportunity kry nie. En dan sit ons in depressie, ons sit in situations waar ons nie in wil wees nie. En dan blame ons ouers, ons blame mense wat vir ons nie encourage nie, maar jy kan nie jouself blame, want jy het nie gewerk met wat jy het nie. So, use your shots, gebruik die opportunities wat jy kry, en werk jou stere af, asseblief. I love it. Yo. Cheswood, this is what our platform is about. Ja. Realness, authenticness, jy was alles van daai vandag. Really? Ek wil net vir jou sê baie dankie. Like jy doen seker die 'n klompie keer en ek gaan te emotional raak en jy weet hy Ja, want sy maak nou dat ek wil huil. hy al te cool gaan as jy doen nie. Maar ek wil vir jou sê like jy doen die baie, but ek dink dat jy weet wat die impact jy actually los elke keer as jy doen nie, because it's for different mense en it's a different setup. Kan ek net iets sê wat ek moet like dit van my hart Okay. afkry? Ek onthou ek was op university. En op dieselfde tyd het my ouers divorce. En ek weet as jong mense wat sit met van hulle drome en nou happen 'n ding wat jou lewe destroy, 'n ding happen wat jou lewe omkrap en dis wat jy wil opgee. Dis wat jy vir jouself sê like miskien is ek nie bedoel vir dit nie. En die afgelope paar weke sukkel ons met kinders, jong mense wat selfmoord pleeg. Ja. En dit gaan oor situations wat in hulle lewe happen, Ja. wat vir hulle destroy. Maar die ding is, daar is soveel om voor te lewe daar buite. Jy het nog nie accomplish wat jy moet accomplish nie. Jy het nog nie bereik wat die Here vir jou uitgesit het nie en jy wil opgee. So die ding is, byt vas, hou aan, werk harder, want daar gaan 'n dag kom waar jou opportunity vir jou deure gaan oopbreek, waar jou opportunity vir jou platforms gaan kry. En as jy 'n ding van deure word oopgemaak, die Here gaan vir jou deure oopbreek en die Here gaan vir jou buildings create. Die Here gaan vir jou plekke create wat jy moet instap en charts van neem. So moenie opgee nie. Al lyk dit daar is die uitkomkansie, al lyk dit asof die wêreld hier nou is. En ek weet waarvan ek praat, want die afgelope paar maande het ek deur die most gegaan. Altyd het gesukkel en whatever. En dit het my geleer dat moenie opgee nie, want daar is soveel dinge wat gaan kom. En ek onthou dat voor 'n breakthrough is daar altyd 'n groot storm wat jou lewe aanval. En as jy gaan val vir die storm, gaan jy nie die glory experience nie en die blessings experience nie. So byt vas deur die storm, smaal deur die storm, want aan die einde van daai storm is daar 'n blessing wat wag vir jou. Yo. Meneer, ek dink jy moet 'n motivational speaker ook. Ons dink ons air guy by die. Because As ons what niks op jou page gaan en op jou Ek is te skaam, ek kan nie Instagram, baie praat nie. moet jy ons praat. Guys, complete You can literally opposite. see that he doesn't like speaking. No, guys, is 'n traan in my oog, maar hulle sal Ja. dit kan sien van daai. Daar was een en Banaan, die, daar was een en die ook, maar. Wow, awesome. Regtig wat jy sê. Yo, thank Soos you ek so gesê much het, for that. You really made a change. I know the people that's going to watch this is going to be so blessed by this. Ons sê Ja. dit elke week vir different stories, want almal het 'n storie. But I feel today was special. Today was really Today special. was special. I'm sure it And was for you and it was for us. Zeker, So look, ik thank wil you dank once zeggen. again for coming. I know before you go, you
got something you want to drop. Even in if for my us. single doen. Yes. Een stukje van het. So guys, Wat is het voor jou? enjoy. Cause sometimes you only get one shot, one shot, one shot. Gotta show them what I've got. No, I won't let it pass me by without giving my all. And I'm gonna do whatever it takes. Now I'm standing here in front of you. So watch me take my place. Yes, I'm gonna do whatever it takes. Now I'm standing here in front of you. Cause my God makes no mistakes. And I'm gonna do whatever it takes. Now I'm walking out in front of you. So watch me take my place in life. I'm gonna do whatever it takes. Now I'm standing here in front of you. Cause God makes no mistakes. You're here for a reason. Hij is al wat ik wil. Hij is al wat ik kan zien. Yo, hectic. I just want to say that the song is very relevant to today, and especially like we spoke about that people and are committing suicide and they are taking life, and it's very sad. And people just need to know that there's a reason why they're here. There's a True. reason why they're here, and En as 'n rede Ja. hoekom hulle deur goed moet gaan, as 'n rede hoekom sy moet gaan deur wat sy gaan, want dit prepare vir jou vir 'n bigger story. so guys, that's us. That's us for today. Guys, I can't say anything right now. We hope this episode inspired, motivated you. And if you are that person that's going through anything, we just want you to know that you're here for a reason. Just remember that. Have a blessed week, guys. Peace.